Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Filippense 3 vers 8 sê: Ja waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prysgegee het en as drek beskou, om Christus as wins te verkry. Iemand het eenkeer gesê dat die sleutel tot geluk is om te weet dat jy die vermoë het om te kan kies wat om te aanvaar en wat om te laat gaan in jou lewe. Elke dag wanneer jy opstaan, moet jy jouself herinner aan wat saak maak in hierdie lewe en wat nie. Moenie toelaat dat jou aandag afgetrek word deur dit wat onbelangrik en klein is nie. Het jy al agtergekom hoe maklik dit is om jou vreugde te verloor oor klein dingetjies? Dis gewoonlik die klein dingetjies in die lewe wat ons vreugde steel. Iemand ry voor jou in of stop net skielik dood voor jou en jy verloor jou vreugde. Of jy lyk dalk nie vandag soos wat jy moet lyk nie en skielik verloor jy jou vreugde. Dis gewoonlik die klein dingetjies wat met ons gebeur wat ons die meeste affekteer, is dit nie? En tog is dit juis die goed wat nie regtig saak maak nie. Paulus sê in Filippense 3 vers 7: Maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Baie keer leef ons vir dinge in hierdie lewe wat nie regtig saak maak nie. Goed wat nie regtig vir iets tel nie. So hoe keer ek dat nuttelose dinge nie my vreugde steel nie? Wat is die geheim? Om te fokus op dit wat ewigheidswaarde het. Wanneer 'n mens leef vir dit wat ewigheidswaarde het, kom 'n mens vinnig agter dat die klein dingetjies wat ons daagliks oor bekommer en ons vreugde steel, juis goed is wat nie gaan saak maak in die ewigheid nie. Here, help my om te fokus op dit wat werklik saak maak in die lewe en om nie toe te laat dat klein dingetjies my vreugde steel nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.